Die diagram hieronder toon die elektronoorgange P, Q, R en S tussen verskillende energievlakke in 'n atoom. Watter een van die oorgange sal 'n emissie van 'n straling met die langste golflengte tot gevolg hê? Die korrekte antwoord is C. Ons werk hier met die emissie van 'n straling. Met ander woorde, die pyl moet afwaarts wys. So Q is definitief nie 'n opsie nie. Nou, teen die tyd weet jy al dat die energie van 'n foton is direk eweredig aan die frekwensie en omgekeerd eweredig aan die golflengte. 'n Langer golflengte beteken laer energie. So die langste golflengte word geassosieer met die laagste energie. En as ons dan die oorblywende drie opsies met mekaar vergelyk, P, R en S, dan is die kleinste verskil die tussen E3 en E2. Dit is met ander woorde R en dit is opsie C.